Hartlik goeiemôre en welkom hier op Botrivier Sport Groot. Oh, dan gaan ruk. Ronde 5 van die Sanlam Boland Top 12 is op hande en what a journey it has been. Week 5 op sy beste, volgepak vir hierdie Sanlam Boland Top 12 kragmeting tussen Botrivier en Vredenburg. Vredenburg wat veld vat. Daniel Tim wat die man uitbring. En dat is massief. En daar kom hy, Anthony, daar kom hy. Ja, Botrivier, Overberg se liga kampioene wat hulle verskyning nou op die veld gaan maak, reeds al gelei deur Kevin se sout. Hy sou die veld. En daar is die man wat sy laaste verskyning gaan maak, sy eerste buiging in die Sanlam Boland Top 12 kompetisie, Cohen Klaasen. Nkosi Sikelel Afrika. Pragtig. Oh, hoe pragtig is dit? En in die meantime, man, meer as bekwaam vir hierdie tipe. Hy het 'n lekker dansie. Hy maak altyd lekker los. In the meantime, hy by die Philander aanstuur van sake vanmiddag, Anthony Moses. Deur meneer Philander, die middelman. 6 minute oor 5. Sanlam Boland Top 12 week 5. Teken is gegee, baie hoog gehang, maar pragtig ingewag. Jaag die bal diep terug. En pragtig wen hy veld vir sy span. Dadelik reik hulle punte. Die eerste 3 punte op die spel vir die besoekers. Doriano. Hy voeg die 3 punte daar op die telbord vir sy span. Kort van die toelyn. Die toelyn die wat vang. Fight gespeel. Aan die oorkant, Kenny pad vorentoe. En hy druk hom reg onder die pale. Tyron Roberts, alle wêreld. Botrivier op die aanval. Kom die bal nou deur die hande. Onderskeep poging Tyrie Carolus en niemand gaan hom kry nie. En hy is op pad toelyn toe. Alle wêreld. Soos 'n transito rooftong, 'n bakkie vol perlemoene wat agterna gejaag word deur die valke. Tyrie Carolus rondaf. Swarts. Wat kyk. Wat gaan hy maak? Temp, die wat die bal kry. Rolmaal beweging aan die kant gesit. Hy het gestop. Botrivier wat besluit nee. Ons trek aan die kop, maar losgebreek aan die buitekant. Steeds die rolmaal beweging aan die kant. Voordeel gespeel aan die kant daar van Vredenburg. Die doellyn die wat roep. En hy is oor daar. Aan die diskant. Wyd gespeel. Sterk aangedryf. Jackal! Ryk hy die doellyn vir 'n tweede keer. Maar net kort. Ingedryf, die doellyn die vang vir Vredenburg. Hulle soek punte en as hy oor. Ja! Kort van die doellyn af. Kom uit hierdie hande, wil jy oor aangee. Chandra Lucas. Die bal is aangeslaan. So just a knock on. Daar was 'n teken gewees. Now, Keita to catch the ball. Just a knock on for me. Maar die hy by die Philander. Time is off, guys. Die man het definitief laat verstaan. Okay, jy meer as net 'n knock on gesien in daai posisie. Was nie 'n realistische posisie om die bal te kon gevang het. So ek het gesien hy gaan met twee hande en dan liewer seker maak upstairs want dit is binne die 5 soos hulle doen. Ja. Nou, ek het nie obstruksie gesien nie. Okay, TMO call, guys. It's in the 5. So jy kan gaan. Ek kan bevestig, nommer 15, Vredenburg, klap die bal af. En dan is daar twee spelers buite, 14 en 15 van Botrivier, met geen verdedigers oor nie. Okay, ek haal die feite. So daar's twee spelers van Botrivier aan die buitekant. 15 blou kom die klap die bal deliberate af. So it's going to be penalty time. Yellow card get number 15. Is that the facts? Ek stem met u saam. Thank you. 15. 15. Ja! Ja, ja. Geel kaart, straf 3. Meneer Keith Hendricks wat dit bevestig met hy by die Philander. Beskikbaar gestel, verandering van rigting, moenie loppas. Deur die gaping en hy vat aan die buitekant. Kleinsmit en hy swaar alle wêreld. Roan Kleinsmit dryf. Opgepop November, Foppan gee na Andre Lucas. Lucas wys hy gee die buitekant. Hier pragtig afgerond deur Ethan Koenraad. En kyk daar, celebrate daar. Vir Bester, verandering van rigting. Binnekant gespeel, Kleinsmit weer eens. En hy vat aan die buitekant. Vir Bezuidenhout, ja Bezuidenhout is hoor. Alle wêreld, Vredenburg soek antwoorde. En die antwoorde, dit vlieg in. Julius wat die tikskoppie neem. Dryf wat deur, hy gooi hom in daar. En Julius is hoor en daar word hy maar nou beloon. Met 'n briljante 3. Ryk hy die doellyn, as dit kort. Ja, dis kort, sê meneer Philander. Diep gekrap daar deur Sols. Ingewag deur Julius. Foppan gee en hy steur. Daar is hoop. Kalmte wat die oorheers. En dis die einde van die wedstryd. En Vredenburg kry koning hier op Botterfire Park. Alle wêreld.